Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus. Vader, dankie vir nog 'n week wat in ons lewens toegevoeg is. Dankie vir alles wat ons kon behaal het en dankie vir al die seëninge uit U hand. Ek bid, liewe Here, dat hierdie Vrydag vir elke boetie en sissa 'n suksesvolle en voorspoedige dag sal wees. Vader, raak hulle hande aan, want dit wat hulle hande gaan vind om te doen, laat dit tot verheerliking van die koninkryk wees, Here, en U naam. En ek bid dat hulle die vrugte sal pluk van hulle arbeid, in Jesus naam. Vir die wat bevoorreg is om 'n naweek van rus te hê, bid ek dat hulle 'n rustige naweek sal hê en sal kan ontspan van na die week. En vir die wat kan slaap in die aande, bid ek dat hulle nagrus soet sal wees en dat hulle goeie rus sal inkry, asseblief, Here. Vir die wat werk oor die naweek en in die aande wat voorlê, bid ek, Here, en ek sê dankie vir wat hulle opoffer om vir hulle families te kan sorg. Ek bid dat hulle versterk sal word en ek bid vir krag, asseblief, Here. Vir Sondag se dienste vra ek dat U elke byeenkoms sal salf. Ek bid vir U hand oor elke een betrokke by Sondag se dienste, asseblief, Here, van die wat die diens bywoon tot elkeen wat 'n plig het, asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en naweek, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou in die aande wat voorlê. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen.